Prys die Here, hoor hier sou vandag sommer net met jou praat oor vat verantwoordelikheid oor jou lewe. Jy gaan nie ander mense die skuld kan gee vir die posisie wat jy jouself in bevind vandag nie. Jy gaan verantwoordelikheid moet vat vir hierdie wonderlike lewe wat die Here ons mee geseën het. Bid sommer vir jou daar in jou huis vandag. Liefdevolle Heilige Gees, dankie dat U elkeen van ons lei na waters waar daar rus is vandag. Here, dankie dat goedheid en guns ons kan volg in hierdie dag. Here, dankie dat soos wat ons U woord hoor vandag, dat dit ons op 'n nuwe plek sit van verwagting om groter goed van U te verwag in ons harte. Here, dat U ons vergroot in ons binneste, dat niks onmoontlik is vir ons in hierdie dag nie, Here, want vir Hom wat glo sal daar by God niks onmoontlik wees nie. Dankie dat elkeen van ons se geloof so groei in een in die woord en in die krag van die sterkte, dat wanneer ons opdaag dat elke bose gees op hulle geslaan word, Here, aan U kom al die glorie toe, aan U kom al die aanbidding toe, Here, want U is die een wat ons vat van waar ons is vandag tot waar ons moet wees. Here, U is die een waarvoor ons lief is, U is die een waarvoor ons harte verlang vandag, in die naam van Jesus, amen. Hoor hierso, daar waar jy is vandag in jou huis, wees opgewonde, want jy het die vermoë om verantwoordelikheid te vat van jou lewe. Jy weet, die Bybel sê van Jesus homself, hy het nie nonsens gevat nie. Ek dink baie keer, 'n sekere gedeelte is van die woord, dalk 'n bietjie al uitgerys, soos byvoorbeeld draai net jou ander wang. Ja, maar baie mense draai net hulle ander wang en staan net nooit op vir iets nie. So wanneer jy opstaan vir iets, moet dit die geregtigheid van God wees waarvoor jy opstaan en nie net vir moeilikheid nie. So jy staan op vir die woord van God, dat die woord van God vir jou kan werk en vir jou 'n erfenis gee wat hy bepaal het vir jou die dag toe jy wedergebore geword het. Jy weet, ek dink aan Jesus, die dag toe Jesus ingestap het daar in die markplek, dat in sy huis het hulle besluit, hulle maak nou net markte oop en hulle het daar verkoop. En jy weet, hoor net hierso wat sê. Matteus 21 vers 12 sê, hy sê, Jesus het in die tempel van God ingegaan en almal wat in die tempel verkoop en koop uitgejaag en die tafels van die geldwisselaars en die stoele van die duiweverkopers omgegooi. En hy sê vir hulle, daar is geskrywe, my huis moet 'n huis van gebed genoem word, maar julle het dit in 'n rowerspilonk gemaak. You've made thieves hang out there, sê ander vertaling. Hy sê, en daar het blindes en krepeles na hom gekom in die tempel en hy het hulle gesond gemaak. Kan jy nie dink vir 'n oomblik, hier kom Jesus ingestap, hy weet sy huis moet 'n huis van gebed wees. Dis hoekom hy opgetree het om te sê, nee, julle kan nie net toelaat dat skelms hier rondhang in my huis nie. My huis moet 'n plek wees waar bonatuurlike wonderwerke, bonatuurlike krag gedisplay word in groot skaal, dat net nadat hy hulle uitgejaag het, kan jy net hoor net weer hierso wat hy gesê het. Hy sê, en daar het blindes en krepeles na hom gekom in die tempel en hy het hulle gesond gemaak. Jesus was nie kwaad en het in aggressie oorgegaan en toe in aggressie gebly nie. Nee, hy het die geregtigheid van God tot stand gebring in sy huis. His house needs to be a house of prayer. Wanneer jy besig is met God, moet jou tempel 'n tempel wees van gebed. Nie net ander goed waarmee jy besig is nie, maar wees so besig met gebed dat die gees van God jou kan lei, dat jy nie net jouself lei nie, maar dat waaragtig die gees van God jou lei, dat jy nie nodig het om eksamens oor en oor en oor te skryf nie. Ek sien baie mense skryf die toetse van die lewe oor, en dan skryf hulle hom weer oor, en dan skryf hulle hom weer oor, dan bevind hulle hulle self in dieselfde omstandigheid oor en oor en oor, en hoekom ek dit so herhaal is, want ek sien baie verskillende mense, maar die Here wil nie hê jy moet daai selfde toets, die toets van die lewe waarop jy is, op hierdie loopbaan waarop jy is, dat jy dieselfde ding oor en oor moet deurgaan nie. Hy wil eintlik hê jy moet deurkom, dat jy kan aangaan na 'n volgende plek toe, 'n volgende vlak toe. Hoekom? Want hy's 'n goeie Vader vandag, wat goeie gedagtes en stories vir jou, wat jy wil oprig en wat jy wil oplig. En die erfenis wat hy agtergelaat het vir jou, hy wil graag hê jy moet dit begin geniet. Maar wanneer jy nie verantwoordelikheid vat van jou lewe nie, en mense jou die skuld gee, heeltyd rondom jou, so jy gee mense die skuld, hulle gee jou die skuld, en dit's 'n blame shifting heeldag heen en weer, gaan jy nêrens heen vannag nie. En wanneer jy ander mense heeldag bespreek, gaan jy ook nêrens heen vannag nie, want jou oë is dan op mense. Mense kom altyd baie vinnig agter waar's jou oë. Die oomblik wanneer jy praat, is jou oë gerig op mense, oor hoe hulle jou teleurgestel het, of het jou oë en jou fokus geskuif na die Here toe, die een wat jou kan lei na nuwe hoogtes toe, die een wat jou kan plekke vat waar geen mens jou kan vat nie. So jy moet besluit waarheen as jy op pad en hoe vinnig as jy daarheen op pad. Dit party mense, ons op pad dalk om te gaan deelneem in 'n sport, maar hulle besluit dalk dis in die volgende 10 jaar hulle doelwit. Ander mense is op pad in die volgende 6 maande. Ander mense is op pad in die volgende jaar, want dit gaan bepaal die spoed waarmee jy besig is om te oefen. Dieselfde in die geesrelm. As jy op pad is met die dinge van die Here, bepaal jy daai spoed om meer tyd te spandeer met die Heilige Gees, om meer tyd te spandeer in sy woord, want jy's eers heen op pad. Jy klaar die spoed bepaal waarheen jy wil gaan. So jy weet al klaar, dis my einddoel, so ek moet bietjie meer insit want dis waar ek wil uitkom.
enige werksplek werk so, enige iets in die lewe werk so, dieselfde, jou kinders begin skool in die begin van die jaar, hoekom om eksamens te skryf deur die jaar, en die einde van die jaar, om agter te kom, weet hulle ooit wat aangegaan het, wat hulle geleer was vir daai jaar. Nou, in die geestesrealm is dit dieselfde. Jy skryf toets om te sien wat jy geleer het, het jy geleer wat jy geleer het in die tyd wat jy dit moes leer, dat jy kon deurkom met daai eksamen, of dryp jy heeltyd, en as jy besig met 'n drypsyfer wat jy nie eintlik wil hê nie. Want God se woord werk. Dit werk nie net vir party mense nie, want God is geen aannemer van persoon vandag nie. Dit werk vir almal wat dit werk. So jy het nodig daan jou huis om God se woord te begin werk, dat jy waaragtig kan agterkom wie jy is in God. Dat jy nie nodig het om klein vragies te vra wat nêrens heen gaan nie. En jy weet wat, party mense wil ander mense help, maar help jouself net eers. Help jouself in die opsigte van vind jy die Here en help rondkyk en blame shifting doen hoekom ander mense God nie dien nie. Soek jy die Here, vind jy die Here dat dit vir jou werk, dat almal waaragtig kan sien God se woord werk vir daai ene. Dis hoekom ek daai een wil volg. Dis hoekom ek die woord van God wil hoor. Dis hoekom ek op 'n nuwe plek geplaas wil word, want God se woord werk. Nie ek wonder of God se woord werk nie. Nee, ek weet nie of dit gaan werk vir my nie. Nee, ek het gesien dit werk nie vir daai persoon nie. Jy blame shift. Hou blame shift en vat verantwoordelikheid vir jou eie lewe. Lukas 13, 31 en vers 32 en het sê en op dieselfde dag het sommige van die fariseers na hom gekom en vir hom gesê hulle praat hierso van Jesus. Gaan weg en vertrek hier vandaan want Herodes wil jy om die lewe bring. En hy het vir hulle gesê, gaan vertel daar die jakkels, kyk ek dryf duivels uit en maak gesond vandag en môre en op die derde dag is ek klaar. Jy weet Jesus het nie geskrik toe hulle hom kom sê, hoorie so Herodes soek jou kop nie, so ons is gaan nou reg staan, so ons gaan vandag wegvlug nie. Nee, hy het gesê gaan vertel vir daar die jakkels, ek is nou besig met my vader se besigheid en ek gaan nie nou terug staan vir dit wat God my voorgeroep het nie. Hy het my geroep nou om siekes gesond te maak. So vir die volgende 3 dae waar julle my gaan kry is presies net hier, want ek vrees God as wat ek mense vrees of die opinies van mense rondom my. Ek sien net dat as jy mense gaan vrees, gaan jy heeltyd rondspring soos 'n kat op 'n warm plaat, want jy gaan nie weet waar's die volgende plek waar jy voorsiening vandaan gaan vind nie. So jy kyk na mense, dan moet jy spring. En dan moet jy eintlik vra hoe hoog moet jy spring? Maar dan wanneer dit by God se woord kom, dink jy God het maar net verstaan dat jy nou besig is met iets anderste. Maar God wil nie eintlik die tweede vir jou wil wees nie. Hy wil hê jy moet hom eerste sit in alles. Eerste in jou denkwyse, eerste in jou optrede, eerste wanneer jy bid voordat jy 'n besluit neem. He wants to have preeminence in your life. Hy wil die hoof wees van daai liggaam van jou. Hy wil die hoof wees van jou familie. Hy wil die hoof wees van jou besigheid. He wants to be the head of all things. Hoekom? Want dis wie God is. En wanneer jy hom daai ereplek gee, dan beleef jy die salwing van God in elke gedeelte van jou lewe, because he is the vine and we are the branches. Net wat in God is vandag vloei uit na ons toe as jy hom toelaat. Net wat in hom is, as daar ewige lewe in hom is, vloei dit deur na jou toe vandag. As daar vreugde en dit in oorvloed is in God vandag, vloei dit deur na jou toe vandag. As daar voorsiening in God is vandag, vloei dit deur na jou toe vandag. Hoekom? Want God het arm geword dat ons kan ryk word. Hy het siek geword dat ons gesond kan word. En as jy nie daai betaling gaan vat wat hy al reeds vir ons gemaak het nie, gaan jy bly in 'n tou staan om te sê ek wil betaal, maar jy gaan nie vat wat God vir jou gegee het nie. Weet ek dink nou die dag, as ek by 'n winkelsentrum en ek betaal sommer vir die oom agter my. Hy het 'n melk en 'n brood en so 'n pakkie muffin mix gehad daar so in sy hand. En toe ek betaal, die oom het geweier dat ek betaal. Hy tel sy sente, hy het nou loop agter my aan om dit vir my te gee en gesê, "Jong dame, jy sal nie vir my betaal nie." En ewe skielik tref dit my, dat wat van as die Here vir ons 'n totale 'n prys betaal het vir ons om in oorwinning te lewe en in genesing te lewe. En ons sê, "Here, jy het dit nie vir ons gedoen nie. Ons gaan dit nie vat nie." Weet jy wat, ons sal self sukkel. Ons sal self aangaan. Wanneer gaan ons vat wat God vir ons gegee het, dat ons waaragtig verantwoordelikheid kan vat vir ons lewens? Anders te gaan ons rondhardklip en nog steeds bly sukkel en swoeg en sweet en nie weet wie God is nie. But when you take what he's given you, something will rise up on the inside of you, because the life of God will start making sense to you. The life of God will start being manifested from the crown of your head to the soles of your feet, van jou oorpupille tot jou neus, jou ore, jou mond, jou hartwelfs, alles van jou liggaam gaan sê daar was 'n prys betaal vir my om vry te wees. Dat wanneer die duiwel jou aan dat jy sê, duiwel, ek is vry, want Jesus Christus het kom betaal vir my. Ek hoef nooit weer te betaal vir siekte nie. Ek hoef nooit weer deur iets te gaan wat jy al klaar voor betaal het nie. Ek hoef nooit weer arm te wees nie, want het arm geword dat ek ryk kan word. Want hy sê, nee, 3 John verse 2, I wish above all things that you prosper and be in health, even as your soul prospers.
I wish above all things that you prosper and be in health. Hy sê, bo alle dinge wil ek graag hê met 'n oorvloed lewe. Hy het nie gesê ek het gekom om vir jou 'n lewe te gee en 'n medium lewe wat jou agteruitvat nie. Hy het gesê ek het gekom om vir jou 'n lewe te gee en dit in oorvloed. En as jy daai oorvloedige lewe nie wil hê nie, dan kan jy Jesus Christus nie dien nie. Want Jesus het nie gekom om 'n medium prys vir ons te betaal, vir ons om lou warm te wees, om agteruit te gaan, om almal rondom ons die skuld te gee hoekom God se woord nie werk nie. Nee, hy het gekom vir ons om in oorwinning te lewe. Hy het gesê ons is meer as oorwinnaars deur hom wat ons krag gee vandag. Jesus wat jou krag gee vandag, maak jou meer as 'n oorwinnaar. Jy moet intap in daai oorwinningskrag. Jy moet intap in daai lewe van glorie. Jy moet intap, anders te gaan alles jou uittap. Die lewe is so ontwerp om jou te dryf neer. Alles rondom jou is ontwerp om jou te dryf neer. Maar jy het nodig om jouself vol te maak met die glorie van God. Jy het nodig om te gaan worship, jy het nodig om jou hande te gaan lig, jy het nodig om te gaan bid en te gaan bid en te gaan bid en jouself so te express voor die Here dat elke las van jou nek af lig because his yoke is easy and his burden is light. Daar's 'n ligtheid omtrent God vandag. Hy's glad nie swaarmoedig nie. Hy's glad nie te neergedruk nie. Hy's lig. Daar's 'n ligtheid omtrent hom. There's a lightness about him. There's a lightness about him. Hy sê Psalm 92 vers 12 en my oog sien met welgevalle neer op die wat my voorlê. My ore hoor van die wat teen my as kwaadoeners opstaan. Hy sê maar die regverdige sal groei soos 'n palmboom. Hy sal opgroei soos 'n seder op die Libanon. Geplant in die huis van die Here sal hulle groei in die voorhoewe van onsse God. Hy sê in grysse ouderdom sal hulle nog vrugte dra. Hulle sal vet en groen wees. Om te verkondig dat die Here reg is, my rots en in hom is geen onreg nie. Hy sê jy hoor dalk van alles wat rondom jou aangaan, maar hy sê kom ek sê gou vir jou, jy gaan jou ore nie uitkleen vir dit nie. Because the righteous shall flourish. Die geregtiges sal groei, die regverdiges sal groei. So wanneer jy regverdig is, sal jy groei. Jy gaan nie jou ore uitkleen vir dit wat rondom jou aangaan nie. The righteous shall flourish. Hoe lyk een wat groei en wat blom en wat vooruitgaan? Jy is uitverkies om te groei en dat jou vooruitsig sigbaar is vir almal. Jy is uitverkies vir 'n uur soos die, dat jy kan groei. Nie om agteruit te gaan nie, sê groei, groei, groei. Jy het nodig om te groei, because I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. En wat God geseën het, kan geen mens vervloek nie. Jy is so geseën dat hy sê, in die grysse ouderdom sal hulle nog vrugte dra, hulle sal vet en groen wees. En die grysse ouderdom, as jy grys hare op jou kop het, kyk ek kleur myne so, as jy grys hare vandag op jou kop het, nê, hy sê dat mense rondom jou sal sien dat waaragtig die Here God is. Hoor hom, in grysse ouderdom sal hulle nog vrugte dra. Jy kan nie sê ek het oud geword en die woord het nie vir my gewerk vir 'n leeftyd nie, so nou het ek agteruit gegaan nie. Nee, hy sê in grysse ouderdom gaan jy nog steeds vrug dra, want jy gaan so mature wees in die dinge van God. Ander mense gaan kan sê, waaragtig, this was one man and woman that served God. Hoe het hulle geweet die vrugte van hulle lewe? Die vrug van hulle lewe. Dit my pa was so vol van die woord, so vol van die Heilige Gees, dat ek wat die vrug is van sy lewe vandag eer en glorie kan gee aan die Here. Hoekom? Want hy het ons die woord ingeskerp dag en nag. En soos wat hy ons die woord ingeskerp het dag en nag, soos wat hy 'n legacy gelos het in ons om vrug te dra nou op aarde. Elke een van my broers en my susters, ons dra vrug. Hoekom? Want dis die legacy wat hy vir ons gelos het om vrug te dra. Hy het nie toegelaat dat ons nie vrug dra nie. Jy weet as ons siek was in ons huis, het hy altyd vir ons gesê daar's net een pil en dit is die gospel. Hy het nie toegelaat dat ons ore uitkleen of simptome in ons liggame te lank toelaat nie. Hy het elke keer gesê kom ons vat nagmaal, kom ek salf julle met olie, kom ek lê hande op julle hoofde, kom ek bestraf daai duiwel, kom ek gee daai infirm spirit uitset bevel, daai geestoestand wat gekom het wat nie daar moes wees nie, kom ek gee dit uitset bevel. So al wat ek ken vandag is om vrug te dra. Daarom jy daar in jou huis, al wat jy moet ken is om vrug te dra. Dit maak nie saak of die mense in jou familie nog nie vrug gedra het nie. Jy is dan die eerste een. Hoekom? Want hy sê die regverdige sal groei en sal vrug dra. The righteous will flourish, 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 flourish. Het jy al ooit in so 'n tuin ingekom waar alles groen is, alles is mooi, die blomme groei. Daar's 'n aroma omtrent daai tuin. Hoekom? Want alles groei. En was jy ooit op 'n plek waar dit droog was? Jy wens eintlik jy kan 'n emmer water kry vir 'n tuinslang en net bietjie droog, net bietjie nat spuit wat altyd so droog geword en uitgedroog. Moenie toelaat dat die wêreld en die stelsels van hierdie wêreld jou uitdroog nie. Jy laat toe dat jou tuin
geflourish is en dat jou tuin groei en dat jou tuin nat gemaak is. En as jy 'n man is wat na my luister, sê die Bybel, jou vrou is jou tuin en jy moet daai tuin nat maak. Spreek woorde van lewe oor hulle vandag. En as jy 'n vrou is, spreek jy lewe vandag oor jou kinders. Jy spreek lewe oor hulle. Hoekom? Want jy gaan eendag moet rekenskap gee vir daai kinders. Net God het orde ingestel. Dis die hoof van die huis wat die man is, dan is dit die vrou en dan is dit die kinders. Ongelukkig het die vrou nou nie die hoof van die huis gekry nie. Nee, sorry vrouens. Jy is gelukkig onderdanig aan jou man. Jy het die posisie en die plek gekry van ondersteuning, want hy het gesê I've made you a helper to your husband. So vandag waar jy daar waar jy is, word 'n helper in jou huis vir jou man. Leer jou kinders maar klaar jou man te respekteer, leer jou kinders om respek te hê vir jou. Dat wanneer jou kinders rondgaan in die gemeenskap, dat ander mense kan sê hierdie is kinders met goeie maniere. Hierdie is anderste kinders. Hulle praat anders, hulle tree anders op. Hulle lyk nie soos die wêreld nie, hulle praat nie soos die wêreld nie. Hulle is geroep vir 'n tyd soos die om die glorie van God te manifesteer. Wat kan God vandag met jou lewe doen nou dat jy wedergebore is? Het jy al besluit dat jou lewe nie meer aan jouself behoort nie? Want wat kan hy met jou doen? Hoor net wat sê Jeremia 51. Hoor hierso. Hy sê hierso vers 20: "Jy is vir my 'n hamer en 'n oorlogswapen en met jou verbrysel ek nasies en met jou verwoes ek koninkryke." Kan jy net imagine dat Jeremia besig is met die Here en hy sê, "I've made you a battle axe and weapon of warfare." Kan die Here met jou lewe vir hom 'n battle axe maak en 'n weapon of warfare, dat wanneer hy slaan, dat hy reguit hou slaan. Wanneer daar geestoestande is wat mense ry, dat hy uitdryf, wil hy geestoestande kan kom. Hoekom? Because you are God's battle axe and weapon of war. Of verkies jy net eerder om in die glaskas te wees, om net eendag geonthou te word as een wat net altyd net daar was, maar niemand het jou eintlik gesien of gehoor nie. Nee, jy moet begin geraas maak, want die Bybel sê, ons moet op die dakke staan en verkondig dat Jesus Christus terugkom. Hy wil jou mond gebruik, jy kan nie net so gereserveerd wees nie, en net so in jou plek wees nie. En als wat jy is altyd net so half mellow, maar jy weet eintlik as goed wat aangaan, wat nie moet aangaan nie, maar jy kan nie jou mond oop maak nie. Jy weet daar's dinge in jou lewe wat jy nie kan aanspreek nie. Hoekom? Want jy het net rustig geraak, jy het net so half gestagneer. Net gewag. Maar God die Heilige Gees praat al lank al met jou om sekere goed te adresseer in jou huis, sekere goed te adresseer in jou kinders, sekere goed te adresseer daar waar jy is, rondom en sê nee, ons praat nie so nie, nee, ons gaan nie daai rigting nie, nee, dit is nie waarheen ons op pad is nie. If you don't stand for anything, life will make you fall for every circumstance you find yourself in. Maar God die Heilige Gees wil jou gebruik as 'n battle axe en 'n weapon of war, dat wanneer jy instap, dat jy die geregtigheid van God bewerkstellig. Jy weet, mense kon gedink, hier is baie oulik, ons hê gou markte hier in die tempel, is baie lekker. Hier kom Jesus ingestap en sê, my huis sal nie 'n plek wees waar daar diewe rondhang nie. My huis sal 'n huis wees van gebed. Wel, hoe lyk jou huis? Het jou opgestaan en gesê, weet jy wat, kom ons hou dit net rustig, dat almal net kalm bly. Nee, daar's goed wat reg is en daar's goed wat verkeerd is. Daar's sekere goed wat in die lig is en daar's sekere goed wat in die duisternis is. En jy moet agterkom, loop ek in die lig vandag in my denkwyse? Loop ek in die lig vandag met my spraak? Loop ek in die lig vandag met my optrede? Vat my lewe my na 'n plek toe waarheen ek wil wees, of is my lewe besig om in 'n plek heen te gaan waar ek nie eintlik wil wees nie, want ek het nie die vrymoedigheid om op te staan nie. Ek het nie die vrymoedigheid om te sê wanneer iets nie reg is nie. En baie mense bevind hulle dan in 'n plek waar hulle nie wil wees nie. Of 'n tragedie gebeur of iets gebeur met jou omdat jy nie kan opstaan nie. Sê daar waar jy in jou huis is, ek staan op vir dit wat reg is. Sê dit, ek staan op vir dit wat reg is. Ek staan op vir die regverdigheid van God. Ek staan op vir die geregtigheid van God. Ek staan op vir vreugde. Ek staan op vir vrede, die waaragtige vrede, nie een waar jy stil bly waar jy weet iets is verkeerd nie. Nee. Vrede waar jy weet ek spreek iets aan, want soos wat ek dit aanspreek, is die Here besig om in mense se harte te werk, om mense reg te stel vir ewigheid. Baie mense lewe vir 'n tydelike lewe. Hoeveel mense kan my lief hê? Hoeveel mense kan ek aanvaar wees? Jy kyk heeltyd hoe ander mense jou kan help of wat se kliek kan jy inbehoort? Ek behoort nie aan 'n kliek nie. Jy waar jy en daar waar jy in jou huis is, behoort nie aan 'n kliek nie. Jy behoort aan 'n koninkryk van lig. Jy behoort in Jesus Christus. Jy behoort in hom, en wanneer jy in hom is, is elke vorm van duisternis, haat jy en spreek jy aan. Hoekom? Aan die geregtigheid van God het gestalte gevind hier in jou hart. Want jy geweet 90% van jou optrede is as gevolg van jou denkwyse. So as jou denkwyse vandag uit lynheid is, gaan jou optrede en jou woorde uit lynheid wees. So jy het nodig om elke gedagte gevange te neem tot die woord van God. Gevange te neem. Dis sê hierdie gedagte wat ek nou gedink het is uit lynheid. Uit! Ek gaan nie verder aan jou dink nie. Hierdie manier van praat was nou uit lynheid, ek trek dit terug. Hierdie manier van optrede was nou uit lynheid, ek jammer.
Jy gaan moet ergens verantwoordelikheid vat. Want jy weet wat hy sê in Sagaria 4 vers 6. Hy sê nie deur krag of geweld nie, maar deur sy gees. So vandag is niks oor krag en geweld nie. Jy weet nie eie net kan doen nie. Jy het nodig dat die gees van God jou lei. Want Matteus 6 vers 6 sê, wanneer jy bid, gaan in jou binnenkamer in, gaan bid. En jou vader wat in die geheim sien, gaan jou verhoog in die publiek. Gaan jou verhoog in die openbaar. Jy het nodig om met die heilige gees tyd te spandeer. Dat wanneer jy bid, dat daar openbaring kan wees van sy krag wanneer jy uitgaan. Nie wanneer jy uitgaan dat jou battery al leeg is en al jou leer is nie en alles frustreer jou nie. Nee, jy het nodig om te gaan bid. Dat waaragtig, dat het nie deur krag of geweld is nie, maar dat jy klaar die gees van God se stem gehoor het aangaande 'n situasie. Dat jy kan beweeg in die rigting waarin jy moet wees. Dat jy nie net draai en in sirkels draai en jy moeg raak nie. Nee, jy's besig met 'n plan. Jy's besig met 'n plan van die Heilige Gees af. Want hy sê so nie in 1 Petrus 2 vers 9. Hy sê, maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry, om te verkondig die deugde van hom, wat julle uit die duisternis geroep het, tot sy wonderbare lig. Dis hoekom hy gekom het, om jou uit die duisternis uit te haal, en nou verkondig jy, Jesus Christus is wonderlik, daar was 'n dag toe ek blind was, maar nou kan ek sien, daar was 'n dag toe ek arm was, maar nou is ek ryk, daar was 'n dag toe ek te neergedruk was, maar nou is ek vry, daar was 'n dag toe ek in slavernij was, maar nou is ek vry. There has to be a day, there has to be a day that you made a decision for God. Want dan word jy sy priesterdom, dan word jy sy eiendom. Hoor hom net weer, hy sê jy word sy priesterdom, sy eiendom. Hy sê 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry, om te verkondig, om jou mond oop te maak en te praat, om te verkondig die deugde van hom, wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. He called me out of darkness. Hy het my uitgeroep, so ek kan nooit weer teruggaan na die duisternis toe nie. Ek's in die lig. My optrede, my denkwyse, my gemeenskap met God, alles is in die lig. Dis in die lig, ek's in die lig. Hou op in die verkeerde rigting ingaan met jou denkwyse. Stop dit net daar, stop dit. Begin besluit, Here, ek vat verantwoordelikheid vir my lewe en ek loop in die lig van vandag af. Ek loop in die lig. Al was ek dalk voorheen te bang om op te staan vir wat reg was, van vandag af staan ek op vir wat reg is. Hy sê so in Romeine 8 vers 4, hoor hom, hy sê so dat die reg van die wet vervul kon word in ons, wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Daar's 'n reg wat God wil bevestig in jou lewe. Nie, jy kan nie na die vlees lewe dan nie, jy gaan na die gees moet lewe. Hy sê, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Hy sê, want wat die vlees bedink, is die dood, maar wat die gees bedink is lewe en vrede. As jy vandag doodsgedagtes dink, laat dit gaan, is jou vlees wat dink. Hy sê, Here, dankie vir my gees, mense wat opstaan. Dankie vir 1 Johannes 4, 4, groter as hy wat in my is, as hy wat in die wêreld is. Dankie dat my gees preeminence domineer oor my vleeslike denkwyse. Dankie dat ek lewe kan dink en vrede. Lewe en vrede. Hy sê, as jy constant net daai coconut van jou gaan vul, gaan jy dood dink. Sê, ek kies lewe en vrede, ek weier om die dood te dink, ek weier om die dood te praat, ek kies lewe en vrede. Dan sê hy hierso, nê, vers 13, want as julle na die vlees lewe, sal julle sterwe, maar as julle deur die gees die werke van die liggaam dood maak, sal julle lewe. As jy net na die vlees gaan lewe, gaan jy dood gaan, dalk ver voor jou tyd. Hoekom? Want jy gaan op die verkeerde plek, op die verkeerde tyd wees, jy gaan verkeerde aksies neem. Hy sê, maar as jy deur die gees lewe, gaan jy daai transaksies van die vlees kan nullifiseer, enige siektes toestand nullifiseer, enige bose gees nullifiseer. Hoekom? Want die krag van God en die lig in die woord van God, die evangelie van Jesus Christus, bring lig op daai onderwerp, dat elke vorm van duisternis vlug. Want hoor hom dan hier, nee, vers 22, hy sê, want ons weet dat die hele skepping tesame sug en tesame in barringsnood is tot nou toe. Die hele skepping wag vir die manifestasie van die krag van God. Die hele skepping wag, gaan jy kan opstaan, gaan ongeregtigheid so oorheers, dat alles net in druk is. Want dan sê hy so net, vers 26, en net so kom op die gees ons swakhede te hulp, want ons weet nie reg wat ons moet bid nie, maar die gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sugtinge. Wat sê hy daar? Hy sê, jy weet nie altyd wat om voor te bid nie. Jy weet nie! Het baie mense het klomp coconut kennis en denkwyse kennis. Maar hy sê, tot met al die kennis wat jy gaan nie altyd weet precies waarvoor om te bid nie. Dis hoekom jy nodig het om in 'n hemelse taal te praat. Want hy sê, en net so kom op die gees ons swakhede te help.
Hy sê nou net, as jy na die vlees lewe, gaan jy dit nie maak nie. As jou kop ken, as jou heeldag net gaan ry, gaan jy dit nie maak nie. Hy sê met die gees van God, hoor hom, en net so kom ook die gees ons swakhede te help. Jy het dalk swakhede vandag in jou liggaam. Jy het dalk swakhede in die manier wat jy groot gemaak was en die manier wat jy dink. Hy sê maar die Heilige Gees kom daai swakhede te help. Hy's daar om te help. He's there to prompt you up. Hy's daar om my swakhede uit die pad uit te ry met te sê, "Right, hier's die versterking. Dis jy gaan optree die keer, gaan nie in daai rigting nie." Hy sê want ons weet nie reg wat ons moet bid nie, maar die Gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. Daai waar jy bid, waar jy kreun in die Gees, kan ek vir jou sê hoe klink onuitspreeklike sigtinge nie, maar wanneer ek bid, kom dit net uit. Dis nie iets wat jy namaak, die Gees van God wat deur jou bid en soos wat jy bid, soos kraampyn, dit is soos dit kom net hier uit jou uit. Dit is soos daai uitroep, die diep in jou roep uit na die diep in God. Is daar 'n diep in jou vandag wat uitroep na die diep in God? Anders is 'n diep in jou wat uitroep na die wêreld toe vir aanvaarding. 'n Diep in jou wat uitroep vir jou man om jou dalk te aanvaar. 'n Diep in jou wat uitroep vir jou vrou om jou te aanvaar. 'n Diep in jou wat uitroep vir jou familie om jou te aanvaar. Maar wat van as jy aanvaar is deur die koning van die heelal? Wat van as die diep in jou God kan aanraak om jou hele familie te draai vir die glorie van God? Vir jou om so goed te doen hier op aarde dat jy die een is wat finansiëel jou hele familie kan kyk. Jy weet, ek dink sommer daar in Amerika was daar 'n vrou en sy het die Here vertrou vir 'n kinderhuis en sy het begin sê, Here, my en my hele familie, ons kan amper nie eens na onsself kyk nie, maar dankie dat jy ons oplig en oprig en waarvoor ek jy vertrou is 'n kinderhuis. En sy het so dit begin inroep. Kort na lank is daar familie wat trek, wat sê, weetie, wat jy het opgekom in ons gedagtes, ons gee vir jou hierdie massive huis. En sy het haar eerste kinderhuis begin met kinders. So wanneer jy gaan uitreik na God toe en wanneer jy iets anders in woorde gaan begin spreek, gaan jy die lig word, die lig in 'n duister wêreld. Gaan jy kan begin uitreik, gaan jy op aanvaarding soek, maar gaan jy die een wees wat ander mense aanvaar rondom jou. Want hoor hom hierso, hy sê, en hy wat die harte deursoek weet wat die bedoeling van die Gees is, omdat hy ooreenkomstig die wil van God en van die heiliges intree. Die Heilige Gees weet presies wat die wil van God is vandag aangaande jou lewe. Want sê mense, ek wil die wil van God hê vir my lewe, bid. Bid in tale, bid dat die Heilige Gees jou op die regte tyd op die regte plek het om die regte mense te ontmoet. Dat hy waaragtig die een is wat jou oplig. Dat hy sê soos in Psalm 3 vers 4, he's the lifter of all heads. Hy sê een wat jou nek so optel, wat jou koppietjie so optel, wat hy kennetjie sê, come on, tel hy kennetjie bietjie op. Jou kop het dalk nog laag gaan en sê, kom, koppietjie op. Hoor hy so, he's the lifter of all heads. He's the one that lifts it up. No matter the circumstances, he's the one that lifts us up. Want hoor hy so, nee, hy sê so, vers 28, het ons weet dat vir hulle wat God lief het, alles teen goede meewerk, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Hy het nou net gesê, jy weet nie waarvoor om te bid nie, maar nou bid jy in die Gees. Hy sê dat ewe skielik begin die Heilige Gees deur jou bid. Hy sê, want jy weet nie wat volgende gaan gebeur nie, maar wanneer jy gebid het, kom daar 'n rema woord van God in jou gees. En wanneer daai rema woord van God in jou gees val, dan weet jy, alles werk teen goede mee vir my van hierdie oomblik af. Alles werk teen goede mee vir my, want hy ken die begin van die einde. So nou sê hy, as jy na die vlees lewe, gaan jy dit nie maak, as jy na die gees lewe, gaan jy dit maak. Dan sê hy, hoor hom net weer, hy sê, gaan bid in die gees. Dan sê hy, en ons weet, dat vir hulle wat God lief het, alles teen goede meewerk. Dis die skrif net na dit. So jy kan hom nie uit konteks uithaal, en jy bid, jy vertrou nie die Here nie, maar jy sê alles gaan teen goede meewerk, maar in jou hart weet jy al klaar, dit gaan nie teen goede meewerk vir jou nie, want jy het nog nie gaan bid nie. Daar's 'n oorwinningslied wat God altyd in jou hart sit wanneer jy gaan bid. Daar's 'n oorwinning van binnekant af. En wanneer daai oorwinning jou hart tref en geopenbaar word, ek kan nie vir jou sê nie, daar's regtig waar niks onmoontlik nie. Want jy het al lank al verby die menslike realm gegaan. Dis hoekom die Here jou wil optel dat jy kyk van die berg af en nie net kyk van die vallei af tussen die mense nie. He wants to take you higher. Hy wil jou hoor vat in die realm van die gees. Hy wil jou hoor vat dat jy kan sien soos God sien. Dat jy kan waaragtig sien die geestoestande. Dat jy waaragtig kan sien jy is ver bo elke prinsipaliteit, magte, kragte, owerhede. Ver bo sit jy vandag. Dis hoekom jy gaan bid dat jy uit jou omstandighede uitgeruk word en dat jy van 'n hoër realm van autoriteit af kan sien. Dat daai leens wat die duiwel jou mee wil vashou, dat dit net so van jou afbreek, dat those chains that seem to bind you fall powerless behind you because you started to praise God in the midst of your circumstances. You started to worship Him. You started to lift your hands. As jy in 'n kerk is, as jy in 'n besigheid is, as jy in 'n maatskappy is, jy kan nie luister na wat almal vir jou sê nie. Jy het salwing nodig van bo af om jou in 'n rigting in te vat wat God die Heilige Gees vir jou instoor het. Dis wat jy nodig het. Want hoor hom hierso, vers 31. Hy sê, wat sal ons dan van al hierdie dinge sê?
as God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hy het nou net vir jou verduidelik, jy het gaan bid. Hy het nou net vir jou verduidelik, toe kom hy rema woord van God in jou hart wat sê, vir hom wat God lief het, alles werk teen goede mee vir hom. Dan het hy nou net gesê hierso, wat gaan jy sê van al die dinge? Jy moet jouself afvra vandag, wat sê jy van alles wat rondom jou aangaan? Wat sê jy van die ekonomie? Wat sê jy van jou huis? Wat sê jy van jou kinders? Wat sê jy? Hy sê, want wat sal ons sê van al die dinge? Hy wil hê uit jou mond uit, moet daar 'n woord van God af uitkom. As God vir my is, wie kan teen my wees? Want het kom hier van binnenkant af op, want jy het nou net tyd spandeer met die Here. Jy het nou net tyd spandeer met sy glorie. Jy het nou net tyd spandeer met sy krag. Ewe skielik is het as God vir my is, wie kan teen my wees? En wanneer jy dit sê, vrees jy niks, want jy het nou net 'n openbaring gehad van wie God is vir jou. So daar waar jy in jou huis is, vra jouself af vandag, wat gaan ek sê van al hierdie dinge? Wat gaan ek sê? Wat gaan jy sê? Gaan jy in jou huis kan sê, God is vir my? Gaan jy in jou huis het kan sê? Gaan jy in jou huis het kan spreek? Gaan jy in jou huis openbaring van sy woord hê? Want kan hoor hom net hierson, hè, vers 37. Hy sê, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het. In al hierdie dinge, die openbaring word so oorweldig, en al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars, meer as oorwinnaars, meer as oorwinnaars. Daar's nie omstandigheid wat my gaan onderkry nie, want toe ek gaan bid, toe die salwing van God, die salwing van God. Jy kan nooit die salwing van God uit die prentjie uithaal nie, nooit, dan is jy verlore. As jy nie salwing het nie, dan is jy net soos die ander mense rondom jou. Maar die salwing van God waarin ons kan intap, wanneer ons gaan bid, wanneer ons besig is om tyd te spandeer met die Here, wanneer jou battery so vol gecharge is, is die salwing van God wat elke teneergedruktheid van jou af lig, dat jy kan verantwoordelikheid neem van jou lewe, dat jy waaragtig nie ander mense rondom jou die skuld hoef te gee nie, want jy het so gaan bid, dat jou oë so op God was, dat daai salwing soos die olie van haar Aaron se baard af gedrip het, dat daai salwing van jou hoof af drip, dat jy waaragtig so geolie is met God die Heilige Gees, dat jy niks en niemand vrees nie, en geen omstandigheid nie, geen nuus, geen negatiewe nuus beweeg jou eers nie. Jy al nie eers nie, jy is nie eers geplan nie, hoekom, want die negativiteit kan jou nie aanraak nie, want jy het al klaar gesê as God vir my is. Jy weet, is beter om in die hande van 'n lewende God te val, is beter om in sy hande in te val, en alles wat jy besit en alles wat jy het in sy hande in te sit, en jou lewe aan hom toe te vertrou, want hy weet presies waarmee hy besig is. Hy specialiseer om champions te maak, dis sy specialiteit vandag, dis wat hy in goed is, om mense die beste te maak van hulle self, volgens die glorie van God wat al klaar geopenbaar is in jou binneste. Hoor die sak, moet net gou die skrif lees voordat ek vir jou bid. Hy sê so op Psalm 124 vers 7. Hy sê, ons siel het vry geraak soos 'n voël uit die vangnet van die voëlvanger. Die vangnet is gebreek en ons het vry geraak. Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het. As jy daar gevange is vandag, of jy voel gevange, vaar uit Psalm 124 vers 7 en sê, Here, ek het vry geword, ek het vry geword, ek is vry vandag. Soos 'n voël uit 'n vangnet, uit daai vangnet is gebreek. Ek is vry want my hulp is in die naam van Jesus vandag. Dis waar my hulp lê, dis waar my hulp lê. Hoor hierso, ek bid sommer vir jou vandag daar in jou huis is. Koning Jesus, dankie vir die salwing van God wat nou op elkeen van ons kom. Elke een onder die geklank van my stem. They hear your voice in this moment. Dankie liefdevolle Heilige Gees dat soos wat hulle gaan bid, dat U vir hulle 'n bonatuurlike openbaring gee van U. 'n Bonatuurlike openbaring, dat hulle weet, alles werk teen goede mee van hulle vandag. Dis nie 'n teoretiese term nie. Dit is 'n openbaring van wie God is vir hulle. Here, dankie dat hulle so openbaring het, dat wanneer mense vir hulle vra, wat gaan jy sê van al hierdie dinge, dat hulle kan sê, as my God vir my is, wie kan teen my wees? Dankie dat die leeu van Juda opstaan in elkeen se hart. Dankie Here dat hulle verantwoordelikheid doen vir hulle lewens. Dankie Here dat ons harte gevestig is op U. Here, U is waaragtig die liefling van ons hart, die liefling. Here, U is die soetgeur van Saron. Here, U is die skoonste van 10,000. Here, U is die blink môre ster. Ons niemand soos U nie. Ek dink baie keer aan so baie gevalle en so baie kere, Here, waar U mense uitgeruk het, waar U mense verlos het, waar U mense openbaring gegee het van U liefde. Here, dankie dat U so goed is. Dankie dat U net goed is. Ek wil vir U dankie sê dat U 'n goeie God is. Ek wil vir U dankie sê, Here, dat die salwing van God altyd saam met ons kan wees. Ek wil vir U dankie sê, Here, dat ons die naam van Jesus het vandag. Ek wil vir U dankie sê, Here, dat ons konstant in openbaring van U woord kan lewe. Ek wil vir U dankie sê, Here, dat U terugkom vir ons. Dankie, Koning Jesus. Here, dankie dat U arm geword het, dat ons ryk kan wees. Dankie dat ons toelaat dat U ons seën vandag.
Dankie Koning Jesus, dankie Here dat U siek geword het, dat ons gesond kan wees. Dankie dat ons toelaat dat daai betaling wat U gedoen het, dat ons 'n openbaring kry van daai betaling en dat ons waaragtig in die glorie van die lig van die woord wandel in die naam van Jesus. Elke geestoestand gebreek van mense af in hierdie oomblik in die naam van Jesus. Dankie Koning Jesus, dankie Koning Jesus, Here, dat hierdie maand van November en Desember voor die einde van die jaar, dat U alles herstel en alles restoreer en alles teruggee, Here, wat die duiwel wou steel hierdie jaar van mense af. That You restore everything back to them. That You restore life back to them. That there's a restoration by the Holy Ghost. In die naam van Jesus. Dankie Here, dankie Here. Ons eer U en ons waardeer U tot in alle ewigheid in Jesus naam. Amen. Voordat jy ergens gaan bid, jy dat die Heilige Gees jou lei, dat jy op die regte tyd op die regte plek is. Hoor, jy vat 'n incredible dag. Seën jou, seën jou, seën jou in Jesus naam. Amen.